This feature was brought to you by MChem 24 Hour Pharmacy, Score Energy Drinks, and Thorburn Security Solutions.
Dit was maar moeilik geweest, want ons het maandag die ouens bietjie afgegee. Ons dink ons gaan eers die 8ste speel. Maar ja, toe het ons begin oefen dinsdag en donderdag was load shedding, so toe het ons donderdag hier kom oefen. Dankie sê vir Maties Klap wat vir ons gehelp het dat ons hier kon geoefen het. So dit het vir ons baie goed gehelp ten minste, ja. Nee, definitief, ons sê die eerste 20 minute weer eens belangrik om die platform te kan gee. Maar dis die ding wat ons nou moet leer vir volgende jaar. Dit help jy geniet die eerste 20 minute slack down nie. Ons sal met die volley uit 10 minutes moet gooi. Maar as jy begin 'n drieën druk, met die pedaal begin 'n trap en dan men laat waai. Dis waar ons 'n bietjie gelek het vandag, dink ek persoonlik. Nee, verseker. As die spelers vertrou het aan jou as afritters groep gedeelte en jy het vertrou in die spelers, is 'n wen-wen kombinasie. En as daai ketting kan gehou word, kan net sterk en sterker raak om my kultuur net in die gang te kan hou. Ja, nee, verseker, dis wat ons hierdie jaar gehelp het. Ons het baie keer player management gedoen, kyk hoeveel tyd elke ou gespeel het en dan so 'n bietjie geroteer. En ek dink dis wat ons gehelp het om minder beserings te gehad het deur die jaar as verskeie ander klubs vir die hele dieselfde spelers moes kies het. Ja nee, verseker, so die ouens gaan nou lekker vir 'n maand rus en dan se weer terug in die off-season gedeelte waar ons begin in gym gaan slaan en daai goede so dis gereed kan wees, meer fisies kan wees vir die Super A gedeelte en dit is waarna ons gaan werk. Ons het in die begin van die jaar by mekaar gekom. Ons het sekere doelwitte vir onsself gestel. Die eerste was obviously om die A-liga toe te gaan en die tweede was om die beker te wen. En alle krediet aan die manne, ons het dit gebring hierdie jaar. Van die begin van die jaar tot nou was het van een man af 35, ons het een groot groep van 35 van mekaar gemaakt. Ons het van een, ons het een groot unit geraak en ek denk dit het ons brotherhood, soos jy sê, het ons deurgetrek. Nou, jy voel my eindelijk in die rede, ek wil kom by die coaches, nee, alle krediete, hulle het groot effort ingesit. Baie ups en downs gehad, spelers, ander externe faktore, load sharing, al die type klas van dinge, maar soos ek sê, krediet aan hulle en soos ek sê, dit is net een eenman sport, dit is allemaal saam. En baie dankie. Nou, we gaan ons oor mindset. Ek het vir die manne gesê, dit is een derby, dit is interskole. Die manne kom heel tyd. En dit is super B-liga, ek het al paar plekke gespeel, is die moeilikste liga om aan te speel, definitief. This feature was brought to you by MChem 24 Hour Pharmacy, Score Energy Drinks and Thorburn Security Solutions.